Ek was laas jaar april in 'n groot karongeluk. Ek is opgeneem in die hospitaal met erge hoofdbesering. Een specialist het my familie bly voorbereid dat ek binnen 22 uur breindood verklaar sal word. Ek is onder een medicinale coma geplaas vir die swelling op my brein om te sak. Soos ek vordering gemaak het, het die dokters my familie bly voorbereid op die ergste. Maar my familie het bly glo in 'n wonderwerk. Die regterkant van my brein het seer gekry en ek moet medies gesproke nie eers hier sit en gesels nie. Die dokters het bly voorspel dat ek 24 uur hulp van 'n verpleegster nodig sal hê om kom ek lewendig uit. Ek sou eers aan my linkerkant heeltemal verlang gewees het. Toe van my steek af onder toe en toe sou ek nie kon praat of sluk nie. Maar my familie steeds bly glo dit sal nie so wees nie. Dankzij God se genade kan ek vandag normaal functioneer. Ek kan praat, eet en sluk. Ek kan alles vir myself doen. Ek wil net dankie sê vir almal wat vir my gebid het en vir die Here dat ek 'n tweede kans gegee is op lewe.